Okay, smack competition is al. Wag, rock, paper, scissors, vir wie is eerste? Jy is eerste. Okay. Wag, jy denk nie met die kar mekaar blikse wees. Is reg, Tannie. Is nie my kar. Oeh. Jammer. Jammer. Ek het onderscheiding pas in draai, nie? Dis nou, sorry. Ek was jou vir oor nie, nie? So, hou toe jou mond toe, jy gaan seer wees as jy jou volk vang met die tanden hoop. Jy mag nie kroes nie. Hoi! Mag jy een video? Wat schuld? Dit is niet in die oor nie, man. Yes! Mag het hier weer waar die mag voor jou stof die hele dag pijn? Jawee! Jy weet jy kan uitchicken as jy wil, ne? Totdat jy een uitchicken. Joshua, sta net stil en vat hom oor en voorbij, dan is het klaar. Want hoe langer jy staan, hoe erger word het. Jy is wacht of my sol dit misgaan. Ek weet. Wat ek net uitgaan, wat ek net slaap, wat ek net moet. Hou jou arms af, Joshua, grijp jou broek vast. Wie is een man? Wat is dat?
Dis hoekom maar met 'n tafel in die middel wees om die oues te skuif van mekaar af. Dis is nou klaar. Staan oor met 'n kiekletjie wang. Dis my domme kop die oor. Yes, I'm better than you.